Ons praat vanaand oor die menorah, of dan die 7-been lampstander wat Vader self ontwerp het vir die tabernakel, want onthou waar ons begin het. Ons het begin by die ontwerp van hierdie tabernakel wat deur Vader alleen gegee is. Hy het hom gegee. En hy het elke deeltjie in detail beplan. En elke deeltjie is deur hom alleen gegee. Die simbool van die afgesonderde Gees se werk deur die woord wat lig gee. Dis die betekenis van die menorah of die lampstander. Dit is die werk van die Gees wat hy deur sy woord doen. Dis waaroor dit gaan. Met ander woorde, dis die simboliek weer eens van Yeshua. Yeshua wat die lewende woord is, wat die woord wat lewend geword het, vir ons is. Met ander woorde, die boodskap wat Vader van die begin af gehad het. Daardie boodskap het hy lewend kom wys in Yeshua. En daardie boodskap wat lewe kom word het, gee vir ons lig. Want dis deur daardie boodskap dat sy Gees in en deur ons werk. So die menorah is niks anders as die simbool weer eens van Yeshua, soos die ganse tabernakel. Elke deeltjie daarvan het ons nou gesien. Maar hier is 'n baie spesiale deel, en dit is die Gees wat deur die woord werk, wat vir ons lig. Daar was geen ander lig in die afgesonderde plek. Daar's die vensters. So dit was die enigste lig. Want die lig was nodig vir die priesters om die werk te kan doen. Kom ons kyk dan na die simbolieke wat hier staan. In die eerste plek, die olie is altyd in die Bybel die simboliek van die Gees. En daardie olie wat in die lampies gebrand het. Hierdie olie is spesiaal gemeng, net hier voor ons, kom nou daarby. Die lampe wat die woord van God is, waaruit hierdie olie brand. En ons gaan nou dadelik die simboliek kan baie mooi verstaan. Ek dink wat jy begin het al van, want die olie brand altyd vanuit die lamp. Die olie brand nie op 'n ander plek. Die olie brand altyd vanuit die lamp. Wat beteken, die Gees werk deur die woord van God, en die woord van God en die Gees werk altyd in eenheid. Die Gees kan niks doen wat teen die woord van God is nie. En die woord van God beteken niks wanneer die Gees dit nie lewend maak. So op daardie manier werk die woord en Gees saam. Die woord wat die lamp is en die Gees wat die lig laat brand vanuit die woord waarin dit is. Ek gaan verder met daai ene hieronder. Daar's 7 lampe. Die menorah het 7 lampe. Nou net, dis nie kerse nie. Die menorah het 7 lampe. En die 7 is die getal van afgerondheid, van volledigheid. Wat simboliseer dat die woord van God die volledige boodskap het. Dit het al die lig wat nodig is. Daar is niks anders nodig as die woord van God. Die meeste van julle ken al die eilandstorie. Maar die eilandstorie is vir my altyd so absoluut. 'n Man bly op 'n eiland. Hy weet niks van niks nie. En skielik vlieg daar 'n vliegtuig oor en 'n Bybel val uit. Ja. Ek bedoel, jy moet daar in die beste kry, né? Sê vir my, as hierdie man begin lees, wat sal sy standaarde wees? Wat sal toegelaat wees en wat nie? Kan ek vra, wat sal die dag wees as hy nou net die Bybel ontvang? Hy het nie vir professor Groenewald ook gekry nie. Hy het net die Bybel gekry. Sê net gou vir my,
Wat sal die dag wees wat hy as afgesonderd beskou? Watter feeste sal hy hou? Wie is die God wat hy sal aanbid en hoe sal hy lyk? En dis al. Elke standaardjie, elke manier van lewe, elke ding wat hy doen, sal daar geskryf staan. Dit is hoe die ware kind van God die woord van God sien. Niks anders nie, net die woord. Dan ons lewe bietjie anders. Dan gaan ons die verduidelikings en die teologie en die verdraaiings op sy kan skuif en sê, maar dit sê die woord. Dis waaroor dit gaan. Die 7 lampe sê vir ons, dis die volmaakte, die afgeronde, dis die totale woord. Niks anders is nodig nie. Niks nie. En nou wil ek iets sê wat jy maar mooi kan gaan oordink. Alles wat van buite die woord bygesit word, is nie van die Gees nie. Want die Gees brand vanuit die woord. So alles wat van buite af bykom, is nie God se Gees nie, is nie die waarheid nie, want dit brand van buite die lamp. God se olie brand binne die lamp, kom van sy woord. En as ons hierdie dinge net kan onthou, hierdie fantastiese waarheid, dis net sy woord wat waarheid. Die menorah is in die afgesonderde plek. Dit het ons nou gesien. Ons het ingestap en ons het die menorah gekry. Hy is in die afgesonderde plek. Maar daar is 'n baie sterk groot betekenis daaraan. Want alles in die afgesonderde plek werk saam met mekaar. Daar word in samewerking en 'n eenheid tussen hierdie goed gekry. Kom ons kyk daarna. Met ander woorde, die lig, die woord en die Gees, dis die menorah. Die wierook, die goue altaar, dis gebed, dis die verhouding met Vader. Die tafel van die brood, verhouding met my medemens. Die woord en die lig, verhouding met Vader en die verhouding met my medemens. Kan julle sien, daar's 'n eenheid en 'n samewerking wat so fantasties werk in hierdie afgesonderde plek. Ons gaan verder stap met daarin. Dit is fellowship met my broers, dit is met hulle elke dag waarmee ek gesels en praat saam, maar dit is ook my verhouding met my ganse medemens. Dit is nie sommer enige olie wat daarin is nie, so tussen nagties hulle spesiaal voorberei, soos die Bybel vir ons sê. En nou sê die Bybel, en dit mag vir niks anders gebruik. Skielik, terwyl ek daaraan dink, nou so wat, ek wil die olie is nou spesiaal net daarvoor, maar waar is ons besig om te praat? Dit beteken, God se woord is in sy afgesonderde teenwoordigheid en is vir sy koninkryk, vir sy doel bedoel, en daardie olie, die Gees van God, kan nie gebruik word vir die mens se oplig en die mens se verheerliking. God se Gees is bedoel vir die werk in sy koninkryk en vir die werk om hom op te lig en die mens. Daarom kan hierdie olie op geen ander plek gebruik word as in sy teenwoordigheid vanuit sy woord. Dis wat daar staan. Hierdie olie is ook nie vir eie gebruik nie, maar slegs vir gebruik in die tempel, in sy koninkryk. Die woord van God is nie vir eie opheffing nie, maar is sodat die Gees Vader kan oplig. En ons moet dit bietjie mooi aan dink. Daar's mense wat dink dat jy die Bybel kan gebruik vir jouself en vir jou eie verryking, vir jou eie opheffing. Die woord van God is om Vader groot te maak. Die woord van God is gesluit. 1 Tessalonisense 1:5.
Kom ons kyk nou na die vers in die Bybel, kom ons kyk nou na die skrif. Want dit is toch waar ons standaard sê. Kom ons gaan kyk wat sê die skrif, van dit wat ons nou net gesê het. Omdat ons verkondiging van die goeie boodskap, die evangelie, nie alleen in woord na julle toe gekom het nie, maar ook in wonderwerkende krag, in die gees wat afgesonderd is, en in volle oortuiging, soos wat julle weet hoeveel ons om julle ontwil gedoen het, ons tussen julle was. En daar die storie wat ek vir julle vertel het, van as die gees in iemand kom, wat sy boodskap sy resultaat is, die het doen. Net 'n dominee, en die dag toe hy die volheid van die gees in sy lewe toelaat, toe gebeur daar magtig. Dit is die getuienis wat jy moet onthou, en dit is wat ons nou hier sê, vers 6. Julle het ons en ons meester nagevolg, deurdat julle die boodskap, eerste stap, te midde van baie vervolging ontvang het, met die blydskap van die gees wat afgesonder het. Die woord en die gees gaan altyd saam. Julle het die boodskap wat God met die gees ontvang. En daarom wil ek die hele tyd vir julle wys en sê, en dit wat ons nou gaan doen, die woord en gees werk saam. En die woord en gees het die doel tot Vader se koninkryk, om God se koninkryk op te lig. En het julle geweet, dis nie net in die Nuwe Testament. Jesaja 66 vers 2 sê die woord vir ons, want my hand het al hierdie dinge gemaak. So het dit alles ontstaan. Hy het alles geskape. So het dit alles ontstaan, sê God. Ek het dit gemaak, dis hoe dit ontstaan het. Nou sê hy, verklaar Joa, maar na hierdie een sal ek kyk. Na wie kyk hy? Na hom wat nederig is, berouvol van gees, en wat my woord respekvol vind. Baie bestelling deur die Skepper God. Sien julle al hierdie dinge? En sien jy alles wat jy het? Ek het dit gemaak. En ek sal na die een kyk. Nou wie sal ek kyk? Na die een wat my boodskap, hierdie woord wat ek gegee het, met respek. Kyk na, weet wat is waar in. Jy het weer die moslim, die fisiese boek, nie net die inhoud, maar ook die fisiese boek, die Koran, so heilig beskou, dat jy hom nie op die grond mag neersit nie, en jy mag nooit iets bo op hom sit nie, hy moet altyd bo wees. Dit is 'n gewone boek. Hulle het respek vir dit wat daar staan. Dit is wat hulle respek het vir die naam van die God. Dit soos hulle respek het van elke keer as hulle sy naam sê, dan sê hulle so ruim nie by. Net om hom te vereer. Ons mense speel rond met God, terwyl sy naam respekvol gevrees moet word, net soos hy. Daarom is sy woord, dis wat hy vir ons sê, 2 Samuel 23 vers 2, die gees van Yeshua praat deur my, en sy woord is op my tong. Kan jy sien hoe Samuel alreeds hierdie fantastiese beginsel verstaan het, van die woord en die gees. God se gees is in my en daarom praat sy woord. God se woord praat deur my tong, want dit sal sy gees laat werk. Hierdie twee werk altyd saam. Dit is nooit alleen. Ons het in verwagting vanaand dat Vader hierdie ding in ons lewens gaan vaskom. En op 'n besondere manier vir jou gaan wys dat sy gees nie net in jou wil woon, maar dat sy gees deur jou sy wil doen. Johannes 4 vers 23. Daarom kom my tyd en dit is nou. Wanneer is nou? Is nie, is nou. Nou weet jy hoekom in die Hebreëse taal daar nie 'n teenwoordige tyd is. Want niks is teenwoordig.
Niks is teenwoordige tyd. Niks is nou. Want as ek sê nou, is dit verby. Ons het verlede tyd. En ons hoef nie vertaling so moeilik is om 'n teenwoordige tyd te kry in Hebreëus, want daar's net 'n toekomende in die korrekte grammatika van die Hebreëse taal. Die hele punt is, mense, daardie nou is die oomblik wanneer jy dit hoor. Ek wil jy moet mooi hoor wat ek sê, want die volgende oomblik is dit nie meer nou. Ons het verby. So as God se tyd nou is, wil ek jy baie mooi moet jy luister wat nou kom. Die volgende vers, 4-5 vers wat hy nou vir ons gaan gee. Maar daar kom 'n tyd en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid, want Vader soek die wat hom so aanbid. Daar is 'n tyd en is nou, wat God soek hulle wat hom in gees en in waarheid aanbid. Waarheid, sy woord en sy gees. Kan julle sien, die waarheid is in sy woord. Dis waar die volheid van die waarheid is. Maar sy gees werk deur die woord. Sy woord en gees werk saam. En Vader soek hulle wat hom in gees en waarheid aanbid. Nie mense wat hom in 'n spirit aanbid nie, in 'n geestelikheid nie, wat rondsweef in die heeltyd in emosionele konsep bestaan nie. God soek nie so 'n geestelike lewe nie. God soek 'n geestelike lewe wat gebaseer is op waarheid. Waarheid van sy woord. Dit is baie belangrik as ons gaan hoor wat Vader vir ons sê. Ek vra vir jou, as dit is wat Vader vir ons sê, dat hy van hierdie oomblik af, nee, die oomblik wat nou net verby is af, mense soek wat hom in gees en waarheid sal doen. Is ons bereid om absoluut alles, maak nie saak wat dit is nie, wat ons glo, een kant toe te skuif, en vir Vader te sê, leer my die waarheid. Vader, ek glo, mens kan sekere dinge doen, ek verwerp dit, kom leer my die waarheid. Laat u gees in my kom leer, en nie my kennis. Johannes 14 vers 17. Hy is die gees van die waarheid. Wat het Vader net daarbo gesê in Johannes 4? Hy soek mense wat hom aanbid in gees en in waarheid. Nou noem hy die gees waarheid. Hy is die gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat hulle hom nie gesien het, of hom geken het nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly, en in julle is. Hoe sien ons die gees? Sê gou vir my, glo julle dat daar so ding is soos 'n wind? Maar julle het goeie geloof, want niemand het hom nog ooit gesien. Sê vir my, hoe sien jy die wind? Dan kyk maar daar in Durban. Kyk in Kreeusdorp. Jy sien die wind aan sy vrug. Jy sien die wind aan dit wat hy doen, nie waar? Ek het gesien die wind waai. Ja, maar jy's goed. Ek kan nie die wind sien. Jy het die bome gesien beweeg, jy het nie die wind gesien. Jy het die geruk vrug, die resultate gesien van die wind wat waai. Nou gaan ek vir jou vra, hoe sien 'n mens die gees? Die woord ruach, wat gees vertaal mee word in Hebreëus, beteken ook wind. Want so tussen ons. Die woord ruach beteken beide wind en gees. Beteken ook asem.
So ek vra gou vir jou, hoe sien jy die Gees? Want Johannes 14 sê, ons kan hom sien. En party het hom nie gesien nie. Hoe sien jy die Gees? Jy sien die Gees deur sy vrug en sy resultate, nie waar nie? Nou sê die woord vir ons daar, julle het hom nie gesien nie, julle het hom nie geken nie, want hy is nie in julle. Jy sien die werking van die Gees in jou lewe deur die vrug wat hy deur jou werk. Ek kan nie die Gees letterlik sien nie. Maar ek kan sien wat Vader se Gees in mense se lewens doen. Ek kan sien wat Vader doen deur ons ou simpel woord, deur ons ou eenvoudige lewe, kan ons sien wat doen die Gees. Nou hierdie woord is eintlik baie streng, want die Bybel sê, jy ken hom nie, want hy is nie in jou. Jy kan hom sien. So ek wil vir jou vra, sien jy die Gees? Want jy kan hom net sien as hy in jou is en jy die vrug daarvan sien.